Psalms saam met my Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Ons is besig hierdie week met Psalm 119. Ons gaan maar stadig so deur hom. Dit is baie om in een dag te lees. En vanmôre gaan ek saam met jou kyk na vers 25. In die hart van hierdie hele Psalm is: U gebooie het ek lief. God se woord is 'n lamp vir ons voet en 'n lig op ons pad. Die woord van God leer en lei ons op. Dit reguleer en reël ons denke. Dit gee vrede aan die regverdiges en krag aan die swakkes. Dit voed ons en getuig van die waarheid. Vers 25 sê vanmôre vir ons: Ek lê in die stof op pad na die graf. Laat my herlewe volgens u woord. Ja, inderdaad, die woord van God herlewe en verkoop ons. En ons word vermaan om God se woord in ons hart te verberg, want die woord van God staan vir ewig en altyd vas. En ons word aangemoedig om dag en nag oor die wonderlike dinge in die woord van God te mediteer, want sy woord is ewig en waar. Ek wil vanmôre hierdie stelling maak uit hierdie gedeelte uit. U woord bring herlewing. Mag jy ook vandag opnuut beleef hoe God se woord jou nuut maak en nuwe lewe in jou inblaas, sy lewe, dat ons hierdie dag voluit kan leef vir ons koning en verlosser Jesus Christus. Môre kuier ons verder. Die Here seën jou. Amen.